Vers 1 sê: "Swerf rond in die strate van Jerusalem en kyk tog en verneem en soek op sy pleine of julle iemand vind, of daar een is wat reg doen, wat waarheid soek, dan sal ek daaraan vergifnis skenk." Baie dankie. Here, seën vanaand hierdie woord. Die stemme in huise vanaand wat gaan hoor. Die sluit vanaand oop. Die vyand het nou klaar, meneer, jy gaan nie nou luister na nie. Maar ons kanselleer sy werke vanaand. Yes, in Jesus' name. Here, ek bid die blessings van die Here oor die woord. Seën die woord vanaand. In elkeen se hart in Jesus naam. Amen. Prys sy naam. En terwyl ek hierdie skrif gekry het, toe sê die Here vir my vir my kind, gaan vertel vir die mense, want hierdie evangelie is besig om te swerf. Swerf in die strate van Morningstar. En gaan kyk. As jy nie dalk iemand kry vandag, prys die naam, wat na die Here toe sal kom nie. Hy sê, gaan ondersoek. In ander woorde, gaan verneem. Is daar nie dalk iemand vanaand? Is daar nie dalk vanaand 'n huis? Is hier nie dalk vanaand 'n jong man? Of 'n jong dogter? Of 'n ma? Of 'n pa? Of 'n broer? 'n Hele huisfamilie. Wat 'n verbond met my wil sluit. As ek kyk na hierdie woord, swerf. Ons het almal geswerf. Amen. Ek het self geswerf. Yes. Ek het geswerf tot binne 1 o'clock 3 uur in die nag en maar haal ek my 3 kanne wyn. Hey. So. Hey. Hoor daar. Gevra ook. Maar as ek teruggekom het, dan val ek my nerf af. So. Die vel het so gehang hier by my mouwe en hier by my knieë. Om maar 3 kanne aan te gryp. Swerf. Want ek wil hê ek moet breek nie. Hou van die lug. So, het ek geswerf, maar God sê vanaand, swerf rond, my kind, en gaan kyk vanaand, is hulle nie dalk iemand, 'n ma, 'n jong dogter. Wat besig is om te swerf? Yes. Wat nie? En die swerf is 'n ander ding, die swerf rond, die die agdag nie. Het jy? Die die plek nie. Tjoe. Die swerf rond. Jy bly op die pleine, op die strate. Maar wat sê God vanaand? Hy sê, my kind, gaan roep hulle. Amen. Hy sê, my kind, gaan roep hulle. My God. Amen. Ek wil vanaand vir hom vergifnis skenk. Hy sê, ek wil vanaand vir jou vergifnis skenk. Yes. Yes. Al lyk jou lewe uit mekaar uit, al lyk jy nie meer dieselfde nie, al sê dat jy sleg is die, nee, die Here sê, kom, kom. Ja! Ek het herberg vir jou. Ek kan vir jou herberg gee. Ek kan jou lewe verander. Specialist Jy sal hier, ja. nooit meer dieselfde wees nie. Sjoe. Specialist hier. Hy swerf rond op die pleine. En hy sê, my kind, gaan kyk tog, ek wil nie dalk iemand kry nie. Here. Jy? En die evangelie kom tot hier, by die huis, en hy sê, my kind, soek vanaand, gaan soek. Gaan soek. Gaan verneem. En gaan kyk, dat jy nie dalk iemand kry nie. As hy kom by die evangelie, by die evangelie, dan wil mense nie kom nie, maar hy sê vanaand, my kind, kom na my toe, almal wat bemoeid en belas is, ek sal vir jou rus gee, ek sal vir jou herberg gee, ek sal jou help. En as 'n mens swerf, dan lyk dit ek wil jou vertel van 'n man en 'n vrou het 'n seentjie gehad. En Vrydag aand as hulle so gedrink het, dan slaan hierdie man die vrou. Oh. En hy steek haar met die mes. Laat die bloed spat tot binne in die plafon. Kyk jy, daai man is soos 'n leeu. En hy steek haar. En sit hy uit hardop en die kindjie hardop agterna, toe gooi hy die deur toe. Min te veel, hy gooi die kind se hand af van die deur. Oh. En God sê, my kind, gaan soek hulle. Amen. Ek het vir hulle help weg. Ek kan hulle help. En die nächste oggend toe hy opstaan, toe kyk hy rond in die huis. Hy sê, hier is waar is my vrou? Hier is niemand nie. En toe hy opstaan en hy kyk in die kombuis, eer, jy al waar jy kom in die kombuis, dan sien jy hoe, hy sien net bloed. Toe hy uitgaan by die hek, by die deur, en hy kyk daar in die voetpad, toe sien hy net 'n yskombers. Ai, Wenzelas. En toe hy sê, hy nader gaan na die yskombers toe, toe hy so oopkrap, toe sien hy net, sy vrou se oë staan doodstil, sy is dood. My God. Weet jy wat sê? My God, waarom Ai, jette. het ek dit gedoen? Ja. En die eerste ding wat op 'n mens kom, as jy dit aangevang het, dan roep jy uit na God toe. Dan is dit te laat. Maar hy nooi ons vanaand hier. Hy nooi Morningstar uit vanaand. Hy nooi ons Glory! Hy nooi jou huis vanaand. Hy nooi vanaand 'n ma. Hy nooi jou pa. Hy nooi jou dogter. Kom na my toe. Hy nooi iemand vanaand. Dankie, Here. Die Here sê ek, hy wag vir iemand. Hy wag geduldig vir iemand. Die vyand kom net en hy kom en hy strap deure oop, maar die Here wag vir iemand. Hy wag vir 'n huis. Dus David sê, ek in my huis, ons sal die Here dien. Yes. Die beste uitweg vanaand wat op hierdie plek vanaand sê, is die beste plek is om by die Here te wees. En God staan hier vanaand en hy sê, my kind, swerf rond op hierdie strate en gaan kyk vanaand en gaan onderneem vanaand en gaan soek. Of julle nie dalk iemand kry nie, of julle nie iemand sal kry vanaand. Hy sê vanaand, op 'n jong dogter, die jong mense, die jong manne, en die papas en die jong manne, en die vrouens vanaand. Hy vra vanaand, hy sê gaan kyk en gaan onderneem vanaand. Is daar nie 'n huis nie, is daar nie 'n pa vanaand nie. Hy sê hy soek 'n man, hy soek 'n man en 'n vrou om vir hom in die bresse te kan tree. Hy soek 'n man en 'n vrou wat kan opstaan. En vanaand is God sy huis, sy woord hier, om vanaand vir ons uit te nooi. Hy nooi vir Morningstar uit. Op 'n jong dogter, die jong mense, die jong manne, en die papas en die jong manne, en die vrouens vanaand. Hy vra vanaand, hy sê gaan kyk en gaan onderneem vanaand. Is daar nie 'n huis nie, is daar nie 'n pa vanaand nie. Hy sê hy soek 'n man, hy soek 'n man en 'n vrou om vir hom in die bresse te kan tree. Hy soek 'n man en 'n vrou wat kan opstaan. En vanaand is God sy huis, sy woord hier, om vanaand vir ons uit te nooi. Hy nooi vir Morningstar uit. Swerf rond, my kind. Gaan kyk. Sal nie dalk iemand nie. Sal nie iemand wat vanaand sal besluit omtrent my lewe nie. Want die tyd loop uit. En vanaand staan God hier gereed en hy wag vanaand, hy wag vanaand vir iemand. Halleluja. Moenie weer eens nie, moenie sê ek sal nie, ek wil nie, ek sal nie, ek sal my nooit bekeer nie. Nee, al wat jy moet maak, knie net jou knie, buig net jou knie, al. En sê net, Here, ek is 'n sondaar, red my. Hy sê, my kind, swerf rond op hierdie strate, op hierdie vloer waar julle staan, en gaan soek. Gaan soek iemand op die pleine. As ons hier nie dorp aanloop, dan sien ons baie mense op die pleine, op die strate. En as jy op die straat bly, dan lyk dit vir my jy het nie familie nie. Maar as jy Jesus het. Yes. Jy kan alles verloor. Hulle kan alles vir jou. Jy kan alleen bly ook. Hulle kan sê, ons is niks vir jou te doen nie. Maar solank jy die Here het, dan het jy alles. Vanaand sê die Here vir ons, swerf rond in Morningstar, op die strate, binne in die huise, en gaan soek. Is daar nie 'n jong dogter nie? Ek het gesien as ek hier omkom, is baie jong dogters. Hy sê, my kind, vra, is daar nie 'n jong dogter wat wil kom nie? En ek het ook inkom, sien ek is baie jong man. Hy sê, my kind, vir 'n jong man, wil, is daar nie 'n jong man wat vanaand van 'n besluit neem nie? 'n Pa, een ma, wil jy nie 'n besluit neem nie? Hy sê, gaan soek my kind, gaan onderneem. Is daar nie dalk iemand nie? Is daar nie iemand vanaand nie? Wat vanaand sê, ek het 'n besluit, ek wil 'n besluit neem, ek wil 'n einde maak aan my lewe. Maar vanaand sê die Here, ek staan gereed vir jou, my kind. Ek is hier vir jou, ek is hier vir jou. Ek wil jou red vanaand, ek wil jou lewe verander, ek wil 'n huis verander vanaand. Ek wil 'n huis verander. Jou huis sal nooit weer dieselfde. En jy laat toe kom. As jy besluit geneem het by die Here, jy draai jou lewe om. In ander woorde, is bekering as jy moet jou rug vir die wêreld draai en jy stap na Jesus toe. En dan verander hy jou. En dan was hy jou witter as sneeu. Here. En hy sê jou lewe sal nooit weer dieselfde wees. En die plek sal nooit weer dieselfde wees as mense hulle verander vanaand. En hy sê, my kind, gaan onderneem vanaand, gaan kyk. En toe die woord sê die Here, ja, ons moet gaan kyk vanaand. Is daar nie dalk iemand wat vanaand belangstel aan die Here nie? Is daar nie 'n pa wat vanaand belangstel nie? Is daar nie iemand vanaand? Is daar iemand vanaand? Is daar iemand? Is daar 'n jong dogter? Net waar jy staan vanaand. Is daar 'n jong dogter? Is daar 'n jong man? Is daar 'n pa vanaand? Of is daar 'n huis vanaand? Wat 'n besluit wil neem in die Here. Hy sê, die Here sê, hy sal vir jou die vergifnis. Hy sal vir jou vergifnis skenk. Hy sal jou vergewe. Ek sê, hy sal jou vergewe. Jou lewe sal nooit weer dieselfde wees. En vanaand staan God hier gereed vir iemand. Ek wil 'n uitnodiging maak spesiaal vir 'n huis, vir 'n jong man, vir 'n mama, vir 'n papa.